Goeiemôre graad Els. Ek begin vandag met kwartaal 3 se werk. Dit is die derde eenheid in jou handboek, geld en bankwese. Baie lekker eenheid. Daar kom so 2 langvrae uit om uit en dan ook 'n hele paar 8-punt vrae. So maak seker jy doen hierdie werk vir my in jou skrif oor. So ons kyk na die tegniese funksies van geld. Geld is nie net vir mense belangrik nie, maar ook vir banke. Hulle het die afgelope 60 dekades versprei of verskeie produkte ontwerp om al hoe groter bedrag geld te lok. Ruilmiddel, dit is die belangrikste rol van geld, is sy funksie as 'n ruilmiddel. So dit is nou die eerste funksie van geld, ruilmiddel. Werkers ruil hulle arbeid, winkels ruil hulle goedere en fabrieke en boere ruil hulle produkte vir geld. Die tweede funksie, geld as 'n waardedraer. Omdat geld algemeen aanvaarbaar is, sal daar altyd individue, sake, besighede en huishoudings wees wat geld hou. Nadat geld as 'n inkomste ontvang is, word dit gehou en betalings word net gedoen as goedere en dienste gekoop word. Werknemers ontvang byvoorbeeld hul inkomste 1 keer per maand en bestee dit in die loop van die maand totdat hulle die volgende maand se salaris kry. Geld is 'n rekeneenheid. Goedere en dienste wat te koop aangebied word, het altyd 'n prys. Hierdie prys word uitgedruk in terme van standaardgeld, byvoorbeeld in rand en sent. As 'n prys aan iets toegeken word, dien geld as 'n rekeneenheid. Geld as 'n rekeneenheid hou die volgende voordele in. Handel word vereenvoudig. Deur 'n geldwaarde op items soos klere te sit, vergemaklik dit die proses vir die koper en verkoper. As daar nie 'n geldwaarde op byvoorbeeld klere is nie, sal dit beteken dat die verkopers byvoorbeeld 2 broeke en 1 hemp moet vra vir 'n nuwe paar skoene. So dit vergemaklik net die hele proses om dan nou te koop. Die relatiewe waardes van goedere en dienste word uitgedruk. Indien 'n hemp R120 kos en 'n paar skoene R240, toon hierdie pryse dat 'n paar skoene 2 keer so duur is as 'n hemp. En in die laaste funksie, geld as 'n standaard vir uitgestelde betaling. Omdat geld as 'n waardedraer gebruik word, word transaksies dikwels so gereël dat daar eers later betaal word vir goede en dienste wat nou gekoop word. Indien 'n motor byvoorbeeld in maandelikse paaiemente afbetaal word, word geld elke maand vir 'n tydperk van 2 tot 5 jaar betaal. In hierdie geval word geld as 'n standaard vir uitgestelde betaling gebruik. Moderne geld, munte, dit word deesdae van metaal looie gemaak. Die waarde van die metaal in munte is baie minder as die sigwaarde van die munte self. Die sigwaarde is die waarde wat op die munte geskryf is. Munte word in gerieflike denominasie uitgereik. Banknote, vandag is banknote wat deur die sentrale bank soos die Suid-Afrikaanse Reservebank uitgedruk word, geld in eie reg en dit is nie meer wisselbaar vir goud, silwer of enige iets anders van waarde nie. Dit is 'n wettige betaalmiddel vir onbeperkte bydrae en word vry algemeen aanvaar. Deposito geld ontstaan wanneer iemand kontant of checks in 'n checkrekening of ander soorte depositos by 'n bank deponeer. Die geld is die balans op die rekeninge en dit is opvraagbaar of oordraagbaar op aanvraag. Deposito geld sirkuleer net soos kontant en is 'n algemeen aanvaarde ruilmiddel, maar dit is nie 'n wettige betaalmiddel nie. Dan kyk ons na geld geassosieerde instrumente. Baie belangrik, ook 'n lang vraag. As ons kyk na die eerste instrument, is 'n checks. 'n Ingevulde check is 'n opdrag aan 'n bank om 'n som geld in kontant uit te betaal of om dit na 'n individu of saakonderneming oor te dra. Dit is nie kontant of enige deposito geld nie. Dan banktransaksiekaarte, die word by OTM's gebruik wat menslike bankkassiere vervang om basiese bankfunksies uit te voer, soos depositos, onttrekkings en rekening navraag. Die voordeel van transaksiekaarte sluit in 24 uur beskikbaarheid,
geen arbeidskoste nie en gerief van ligging. Debietkaarte word gebruik om fondse elektronies direk van die kaarthouer se rekening te onttrek of om verminder goedere en dienste by die onderneming te betaal. Die meeste debietkaarte vereis dat 'n PIN gebruik word om die transaksie te kontroleer. Kredietkaarte, dit word gebruik om geld te leen om vir goedere en dienste op krediet te betaal. Kaarthouers moet gewoonlik binne 30 dae na die aankoop daarvoor betaal om die betaling van rente te vermy. Kredietkaarte het gewoonlik 'n kredietperk, byvoorbeeld 'n minimumbedrag moet binne 30 dae betaal word. Internetbankdienste, die proses om finansiële transaksies by die huis uit te voer in plaas daarvan om na die bank toe te gaan. Dit sluit rekeningnavraag, fondsoorplasings, rekeningbetalings en leningsaansoeke aan. Mobiele bankdienste, wanneer 'n mobiele toestel soos 'n selfoon of 'n persoonlike digitale assistent, dit is nou 'n tablet, gebruik word om saldo navraag, rekeningtransaksies, betalings, kredietaansoeke en ander banktransaksies uit te voer. Baie belangrik, maak seker jy som en kry hierdie in jou skrif in. Dan het so 'n ekstra addisionele vraagie, hoe effektief is die Suid-Afrikaanse Reservebank beheer oor die aktiwiteite van handelsbanke in Suid-Afrika? Jou SARB bepaal die rentekoerse van die handelsbank in Suid-Afrika. Openmark transaksies vind plaas waardeur die geldvoorraad beheer word. Die vereiste kontantreserwes moet deur banke gehandhaaf word. Die kredietvlakke van handelsbanke word deur die SARB bepaal. Die SARB pas 'n stelsel van krediet-rasionalisering toe, waardeur die bepaalde leningsbedrag vasgestel word. Dissiplinêre maatstawwe word toegepas, soos die weiering van verdere lenings, en die SARB poog om morele oorreding op die handelsbanke toe te pas. Dan kyk ons na die basiese funksies van die Suid-Afrikaanse Reservebank, ook baie belangrik, nog 'n lang vraag, jou tweede ene in die hoofstuk. Wat is die basiese funksies van die Suid-Afrikaanse Reservebank? Die sentrale bank is 'n instansie wat banknote uitreik en verantwoordelik is vir die beheer van die geldvoorraad en krediet in 'n land en in belang van almal. Die bank beheer en kontroleer al die aktiwiteite van handelsbanke en finansiële instansies. Alle banke wat in Suid-Afrika bedryf word, moet registreer en verslae aan die sentrale bank voorlê. Die bankwese is 'n riskante onderneming en die Reservebank as laaste lener moet die situasie versigtig monitor. Dan kyk ons nou na die funksies. Die Suid-Afrikaanse Reservebank reik muntstukke en banknote uit. Die SARB het die alleenreg in Suid-Afrika om banknote en munte te produseer, uit te reik en indien nodig te vernietig. Die SA Muntmaatskappy, ondergeskik aan die sentrale bank, produseer alle muntstukke namens die Reservebank. Die SA Notemaatskappy, nog 'n ondergeskikte aan die bank, druk weer alle banknote namens die Reservebank. Die SARB tree op as bankier vir die regering. Die bank hanteer 'n tjekrekening vir die regering. Die bank administreer die finansiële rekeninge van die sentrale regering, as ook plaaslike regerings en verskeie semi-staatsinstellings. Dit dien as 'n klaringsbank om eise tussen banke te betaal. Die SARB hou boek van die rekeninge van onderskeie banke. Die eise tussen banke word op 'n daaglikse basis gebalanseer. Kliënte van bank A deponeer checks van bank B in hulle rekeninge en hierdie checks moet gewissel word. Dit tree op as beskermer van banke se kontantreserwes. Die SARB is die beskermheer van die land se goud en ander buitelandse reserwes. Die SARB bemark ook die goud uitset van die land op internasionale markte en betaal dan die mynhuise in rande en dollars. Dit administreer valutabeheer. Die bank beheer die betaling vir uitvoere en invoere en is verantwoordelik vir die buitelandse valuta reserwes. Dit is 'n lener van geld. Indien 'n bank geld dringend benodig, kan hulle voorskotte aanvra vanaf die Reservebank. Die praktyk verleen dan stabiliteit in die banksektor.
Dit is ook verantwoordelik vir die monetêre beleid van die land. Die Reservebank en die Departement van Finansies is gesamentlik verantwoordelik vir die monetêre beleid van die land. Dit beteken dat die kredietvlakke, die geldaanbod, as ook die rentekoerse in die land beheer. Dan laaste dit reik ekonomiese verslae uit. Die Reservebank publiseer statistieke en inligting in die bank so kwartaalblad tot voordeel van alle betrokke partye wat hierdie inligting gebruik. Graad 11 maak seker hierdie laaste 2 langvraag doen jy deeglik. Dit word gevra, hulle hou van hierdie vraag. Ek is ook mal oor die vraag, so asseblief maak seker dat jy dit deeglik opsom in jou skrif. Dan kyk ons na die uitwerking van veranderinge in rentekoerse. Ons kan verwag dat 'n daling in die vlak van rentekoerse die volgende uitwerking sal hê. 'n Toename sal eenvoudig die teenoorgestelde uitwerking hê. Spaar 'n daling in rentekoerse verminder mense se aansporings om te spaar. Onthou, hoe minder die rentekoers is, hoe minder kry 'n persoon wat nou geld spaar daarvoor. Besteding lae rentekoerse sal deur besparings minder aantreklik te maak, besteding verhoog. Lae rentekoerse sal dit goedkoper maak om geld te leen. Daarom sal die vraag na huislenings en ander lenings, byvoorbeeld vir motors en meubels, geneig wees om toe te neem. Investering. Besighede sal geneig wees om hulle besteding op kapitaalgoedere te verhoog, na mate die koste van geld te leen daal, en omdat hulle verwag dat die vraag na hul produkte gaan styg. Wisselkoers. 'n daling in die rentekoers kan tot gevolg hê dat 'n land se wisselkoers sal deprisieer, so die randwaarde raak swakker, na mate buitelandse geld die land verlaat, op soek na hoër rentekoerse elders. Dit sal tot gevolg hê dat die land se uitvoerpryse daal en die invoerpryse styg. Dan kyk ons na die mikroleningsaktiwiteite, baie belangrik. Die eerste ene, die Mikrofinansieringsreguleringsraad of jou MFRR. Hulle is in die laat 1990s deur die regering gestig om mikro-uitleners te reguleer en leners te beskerm. Die regulering van die industrie vereis dat mikro-uitleners by die MFRR moet registreer. Die doel van hierdie registrasie is om die volgende: die volhoubare ontwikkeling in die geld-uitleenindustrie te bevorder, en die wettige behoeftes van leners te voorsien en te verseker dat verbruikersregte beskerm word. Baie belangrik. Mikro-uitleners se dienste. Die hoofbesigheid van mikro-uitleners is om mikrolenings tot en met R10.000 te verskaf, wat oor 'n tydperk van nie langer as 36 maande terugbetaalbaar is. Lenings in die praktyk is daar 2 soorte mikrolenings, naamlik kontantlenings, dit is oor kort periodes van 1 tot 6 maande, en termynlenings oor langer periodes. Die voorwaardes vir mikrolenings word direk gekoppel aan leners se voorgenome gebruik van die geld en word dus as volg aan die behoeftes van leners gekoppel. Ons kry noodfinansiering, dis 3 tot 6 maande, onderwysbehoeftes 12 maande, skuld, konsolidering 12 tot 24 maande, meubels en huisverbeterings 24 maande en meer. Onderskei tussen finansiële banke en mikroleners. Finansiële banke verskaf klein en groot bedrae krediet aan individue, klein en medium ondernemings en groot korporasies. Hulle verskaf lenings aan minder riskante kliënte en verskaf 'n wye reeks van finansiële dienste, byvoorbeeld kredietkaarte, en hulle word gereguleer deur die bankwet. Mikroleners verskaf klein bedrae krediet aan individue vir verskeie redes, verskaf lenings aan meer riskante kliënte en verskaf 'n beperkte reeks van finansiële dienste, meestal lenings en versekering, en word gereguleer deur die nasionale kredietwet. Dan kyk ons na die redes vir bankmislukkings, baie belangrik. 'n Swak ekonomiese omgewing maak dit moeilik vir banke om wins te maak. Swak en oneerbare bestuur kan bydra tot 'n bank wat misluk. Oorblootstelling aan mikrolenery en slegte skuld, so as hulle te veel
geld uitleen aan kliënte wat dit nie terugbetaal nie, swak bestuur van likwiditeit, swak kredietbeheer, byvoorbeeld deur nie die kredietwaardigheid van leners te bepaal nie, of deur nie lenings en bankoortrekkings noukeurig genoeg te monitor nie. En dan wat veroorsaak bankmislukkings? 'n Swak ekonomiese klimaat, wat dit maak dit moeilik vir banke om winste te maak. Swak en korrupte bestuur kan tot verliese lei. Oormatige blootstelling aan mikrolenings en swak krediettoekennings. Swak bestuur van likwiditeit van banke en geldvloei. Swak kredietbeheer, byvoorbeeld deur nie geldleners se kredietwaardigheid na te gaan nie, en deur nie lenings en oortrokke fasiliteite te beheer nie. Oortrokke fasiliteite is mos die geld wat die bank aan jou byvoorbeeld gee, waar dan ook rente moet betaal sodra jy dit gebruik. Bankmislukkings kom ook voor indien die SARB nie tussen beide tree nie. Verder kom bankmislukkings ook voor indien die bankreserwes te laag is. Nou kyk ons na die gevolge van bankmislukkings. Bankmislukkings is vir twee groepe mense nadelig, naamlik vir die deposante en aandeelhouers. Deposante, wanneer daar 'n stormloop op 'n bank is, sal die bank ophou om depositos terug te betaal wanneer sy kontant opraak en ook nie meer oor bates beskik om van die Reservebank se terugkoopfasiliteit gebruik te maak nie. Die SARB kan 'n kurator aanstel om die bates, hoofsaaklik die lenings van leners, te verkoop en die opbrengs aan die gevange deposante uit te deel. Hulle sal of sal nie al hul deposito geld terugkry nie. Die kontantreserwe sal nie meer as 2,5 sent in die rand oplewer nie. Aandeelhouers kom laaste in aanmerking om iets na 'n bankmislukking terug te kry. Die direksie sal egter probeer om die bank as 'n lopende onderneming te verkoop sodra daar die eerste tekens van 'n probleem is. Baie dankie graad 11, asseblief baie belangrike eenheid, baie lekker eenheid ook. Jy kan gaan kyk, dit is ook in jou handboek. Dit is eenheid 3 van kwartaal 3. So ja, skryf my asseblief die werk wat ek nou met jou gedoen het in jou skrif oor, maak seker jy het dit vir verdere huiswerk ensovoorts wat vir jou voorlê. Baie dankie, lekker dag verder. Tot sien.